Welkom terug en vandag is ons by les 11. En het sê, my betekenislose gedagtes laat my 'n betekenislose wêreld sien. Hierdie is die eerste idee wat aangebied word in direkte verband met een van die belangrikste fases in die korreksieproses. Die omkering van die denke van die wêreld. Dit lyk asof die wêreld bepaal wat jy waarneem. Vandag se idee stel die konsep bekend dat jou gedagtes die wêreld wat jy sien bepaal. Wees trouens bly dat jy die idee in sy basiese vorm kan toepas, want in hierdie idee is jou bevryding verseker. Die sleutel tot vergifnis is hierin geleë. Die oefenperiodes vir vandag se idee moet ietwat anders as die voriges aangepak word. Begin met geslote oë en herhaal die idee stadig vir jouself. Maak dan jou oë oop en kyk rond, naby en ver, op en af, oral om jou. Herhaal dit bloot vir jouself die minuut of meer wat bestee moet word om die idee te gebruik. Maar maak seker dat jy dit nie oorhaastig en met enige gevoel van dringendheid of moeite doen nie. Om die grootste hoeveelheid voordeel uit die oefeninge te trek, moet die oë redelik vinnig van een ding na ander beweeg, omdat hulle nie op enigiets spesifiek moet bly rus nie. Die woorde moet egter op 'n kalm, selfontspanne manier gebruik word. Die inleiding tot hierdie idee moet veral so gemaklik moontlik gedoen word. Dit vorm die grondslag van die vrede, ontspanning en onbesorgdheid wat ons poog om te bereik. Sluit aan die einde van die oefeninge jou oë en herhaal die idee nog 'n keer, stadig vir jouself. 3 oefenperiodes sal vandag heel waarskynlik voldoende wees. Maar as daar min of geen ongemak is nie en jy voel om meer te doen, kan soveel as 5 aangepak word. Meer word nie aanbeveel nie. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.